Hij is hier om ons te zien. Hij is hier om ons te zien. Hij heeft opgestaan. Hij heeft opgevaren. Hij is hier om ons te zien. Hij is hier om jou te zien. Hij is hier om Jesus alleen is ons en het ons in ons voldoen. Lekker liedje stok hier van die Heere. De Messiah is the King of Kings. De Messiah is the Lord of Lords. De Messiah is the King of Kings. De Messiah is the Lord of Lords. He is the King of Kings. He is the Lord. Yeah.
Hemelse Vader, wat een voorrecht dat ons vanmorgen bij mekaar kan wees. Dat u oor ons gewaak het, Heere, in die tijd wat ons voorbij versnelle. Dat ons vanmorgen aan die alleen lof en eer kan toebring. Want Heere, daar is niemand anders waardig om aan bid te word nie. Behalve Jahwe, die God van hemel en aarde, in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Dank u dat ons vanmorgen, Heere, bij mekaar kan wees. Dat ons vanmorgen werkelijk maar net met lippe van klei die lof en verkondig. Heere, wil u ons werkelijk kom seën vanmorgen op die besondere wijze. Dank u dat u ons elkeen ken by die naam. Dank u Heere dat u ons gedagtes ken vanmorgen. Omvul ons dan nou so in die dag toe in die holte van die hand. Dat u Heere werkelijk self in ons midden vanmorgen sal kom vertoef. Dat u ons al sal aanraak met nieuwe kracht uit die hoogte. Want dat die ons Heere as die kinders sal toemaak onder die bloed en het tyd soos hierdie. Want by wie anders kan ons skuil vanmorgen Heere as het die by u is nie. U is vir my een werkelijke, u is die eeuwige, die onveranderlijke wat nooit verander nie. Heere, seën hierdie diens morgen, seën die prediker, ontvang hom in u hand Heere, dat u die woorde vanmorgen in sy mond sal hê en ons bring aan u die lof en die eer daarvoor. Vader, ons bid het, omdat ons besef hoe afhankelijk ons is van u, met baie dankzegging, met in Jesus naam alleen. Amen en amen. Ja, vanmorgen het nog dat u jou weer die gesprek het aan te soek. Waardig, u is waardig. Gooi maar eens, jy, ons gaan afsluit. Ja, dat is recht, dankjewel. Die van laste is die. As die verlosse sy so gaat, as die verlosse sy so gaat, wanneer hy jou my dat ek in saam gaat, as die verlosse sy so gaat, as die verlosse sy so gaat, as die verlosse sy so gaat, wanneer hy jou my dat ek in saam gaat, as die verlosse
van die dade. Hy is die blikbore steen. Hy is die soetroos van Saron. Hy kon dan alles vir my doen. Hy is die lelie van die dade. Hy is die blikbore steen. Hy is die soetroos van Saron. Hy kon dan alles vir my doen. Baie goed vir een mens, wat ons nie elke dag sien wat hy doen. Ek wat elke dag op die pad is, ek bid oor kleingoedjies. Ek het die spot af met my sessies, die praat oor. Ek bid vir een robot, ek bid vir een parking waar ek moet aflaai. Ek bid vir... Hy bid een rooie robot groen. Dis die man wat saam met my reisje, hy man bid een rooie robot groen. Ek moet vir alles bid, en die week sê vir jyre, weet jy, ek kan nie ouwe getuigie, want mense gaan nie dink as naaks. Maar ek rij nou die dag en ek bid, want ek moet in die strand wees. En van Stellenbosse buitenkant tot op die laaste een, allemaal goed. 16 robot. Nou, hoe verklaar jy dit? Ja. Ek kan dit nie verklaar. Ek dink jy wat my Bybel en wat my nogal die week baie laat dink het, is Moses. Moses was een geliefde man geweest. En hy kon alles doen, en hy het met God gepraat, direct. En Moses en Here sê vir hom, raak aan die rots, waar sy water uitkom. En in die oomblik is hy so kwaad vir die klomp mense, dat hy sla aan die rots. Nou wie dit, pla my nogal vreselik. En Here sê vir hom, nou sal jy die beloofde land nie sien.
Hy was dan die ou gewees. En met die klein misstapie in ons oor, maak het hy die beloofde land hier sien. Wat van ons? Wat van ons? Mense dink jy kan lewe soos jy wil, en dan bid jy Here vergewe my, ek gaan hemel toe. Surprise, surprise. As dit vir Moses nie beskore was, sal dit vir ons ook nie wees. Al wat ek probeer sê is, mense kan nie die ding, ons allemaal het een ding in jou leven wat jou, die Satan waar, hy weet, hy kan jou bykom. Sê nou maar, dit is iemand wat steel, dan steel hy makkelijk, want die, dit, hy het altijd een probleem met steel. Want dit is ons nou, dit is waar die duivel jou vang. Nou elke slag wat jy terugval, begin jy amper by square one, met geloof. Want jy het al gesê, Here vergewe my en jy het alles vergewe, maar nou doen jy het morgen weer. En as vir Moses die beloofde land weggevang is, wat gaan hy van ons vir? En rechtig waar, ek dink die Here gaan na ons kyk, God gaan na ons kyk en sê, ken jy hom? En Jesus gaan sê, ja, ek ken hom. Hy kan ingaan. Nee, ek ken nie vir hom nie. Right, kom praat hier so. Maar as ek al hierdie goed aan mekaar doen, jy weet, mense sê makkelijk, jy moet net bid die Here om veel geven. Natuurlijk sal hy jou vergewe, dit is wat hy self sê. Maar ek sê net, ons een bietjie meer gewig by die ding sê. Ek kan nie maak wat ek wil en dink die Here gaan my elke slag vergewe. Maar kyk hoe makkelijk wys hy in die Bybel terug. Hy sê vir Eli, jy het nie jou seuns reg oor gemaak. So Eli moet pa staan vir sy seuns. So kan ons pa staan vir ons huisgesin, vir mense wat ons mee te doen het. As ons nie gepraat het, het ek om verraai. As ek een oor vloek en ek sê nie vir hom, dat is die jonge hoofie so te praat, dan ek Jesus verraai, dan het ek stil gebleef. Ek probeer net sê, ons moet baie meer sigbaar wees in die dae wat die is. Sigbaar. Sigbaar beteken, ons moet ons mond oopmaak. Anders weet niemand nie, allemaal is dieselfde. Eers as jy jou mond oopmaak, dan hoor jy. Dis soos ek het so WhatsApp gekryg het om vir 'n paar van julle gestuur. Die ou wat die koerant lees, weet wat in die wêreld aangaan. Ons wat die Bybel lees, weet hoekom. Halleluja. Alles wat binne my is, sy heilige naam. Ek heb net vanmorgen vir julle groet in die wonderlijke naam van Jesus. En al wat ek vanmorgen van julle kan sê, hou vas aan Jesus. Al wat ek kan getuig is, God is goed. Ek kan vir julle sê, God is een goeie God. Ek kan het getuig, ek kom weer die druk gange. En ek het gesê, as ek so roep in die dag van benauwdheid, dan red hy my uit. Maar dan moet ek om eerst as ek vanmorgen dit doen. En as jy vind dat daar wat moeilik is wat Omarius, Diedriks, die man het ons by geleer het, ons geestelike paas, twee van hulle, dit was manne, tentmanne, hulle het vir ons geleer, as het met jou moeilik gaan, dan dit is al wat jy doen, jy grijp jou aan sy kleed en jy hou, want ek gaan jou sê, in hierdie dag, as jy dit jy gaan doen, jy gaan my mooi hoor, jy gaan het nie maak nie, ons lewe in die moeilikste tyd, dis dat wereld, broer Hannes, van sy groentje tot onderop sy Yes, amen, amen. Jere, kry die manifestatie so onder die dig, onder die kostbare bloed, in Jesus naam. Jere, ek bid vanmorgen vir sister Corien. Jere, ons as een gemeente kom vanmorgen in eenheid, Jere, en ons bid vir my sussie. Jere, ons weet nie. Jere, ons vergeet so makkelijk, maar in die persoon het iemand in die dood afgestaan. En ons leven gaan maar aan, ons is so bekommerd oor ons eie goede dinge en karre. Jere, dat ons hier aan ons broer en ons sister dinkie, Jere, ons wil haar vanmorgen optel in die geest. Vir broer Jaap, Jere, vir haar seun,
Ach Here, hulle wat ween in hierdie tyd, wat een geliefde afgestaan het in die dood. Here, ons bid vanmorgen vir pastoor Wally Frisby, raak hom aan, genees hom in Jesus naam. Here, elke pastoor, elke mens wat COVID het, Here, ons draale vanmorgen aan die troonsale op en ons roep geneesing oor hulle uit pastoor Swanepoel se hele huisgesin van Robertson. Raak hulle toch aan, asseblief, Here, genees hulle toch in Jesus naam. Baie dankie, Here, in Jesus naam, Here, dat u vrede en u liefde oor sister Doreen vaardig sal word, Here, dat u haar sal optel, dat u haar sal versterk. O Here God, weet vir haar een God van nabij. Help ons as gemeente, Here, dat ons empathie sal hê met mekaar. O Here, ons lewe so in 'n kokonkie, dis maar net ek, me, myself en I. Here, dat ons sal uitgaan, Here, en dat ons ons liefde sal getuig aan allemaal rondom ons. In Jesus naam, dankie Here, dankie Jesus, ons prys U. Dankie Here, dat U, Here, die olie van balsem op haar uitgiet vanmôre. Here, dat U die groot vertrooster is. Here, ek weet, ek kan my nie eens indink hoe moet dit wees, as jou eie kind, jou eie bloed in die dood afgestaan het. Maar Here, een ding weet ons vanmôre, sy saam met Jesus vir ewig en altyd. O, dankie Here, ons prys U daarvoor. In Jesus naam. In Jesus naam, is daar nog iemand wat een getuie het vanmorgen tot eer van die Here? Broer Wayne, het jy woord vanmorgen? Prys die Here, staan net hier voor, dat die klank is so maklik, so sleg. Wat ons is, is een wees geseënd in die wonderlike naam van die Here. Weet jy, dit is so wonderlik om die Here te dien en om lief te hê. Want dis maar net om wat ons kan stuy. Onderwe van beproeving is hy daar. Gaan ons die Heere sê so mooi, gaan het Koning David sê so mooi, gaan het ook die Heere dan van leeske aan die wees. Ek sal geen onuitwees. Want hy is daar, nie dan van leeske aan die wees, hy is daar, ons te help. Weet jy, ek wil graag net hierdie gedeelte lees, Matteus 19 vers 16, maar hier is het hulle aangekijk, want ek sê mense, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alles in die wees. Hy praat met die disciples, maar weet jy, ek wil nou hierdie skrifgedeelte praat, een man praat met my, wat ek is vir hom amper soos sy seun. Weet jy, as iets met my verkeerd sal gaan, sal hy opstaan vir my. Maar weet jy, die man het eindelijk tot bekeering kom deur een swart persoon. Hy is daar naby in die Kalahari, op een plaas waar hy boer. Na die arme swart man, hy het ook maar swaar gekry, maar weet jy, hy het God geken. Ja, dis loor. Wat, en dit maak een verskil in die mense leven waar hy God ken. En weet jy, die boer is benauwd, want hy moet geld betaal wat hy geleen het om op sy plaas te koop. En die dag toe hy dit moet gaan betaal, het hy nie een cent om te betaal. En hy praat met terwyl hy aan die Landeberg praat met die swartste man. Wat vir hom werk. En jy weet, ek weet daar die jaar het baie van die swart mense maar swaar gekryp die plaas het. En weet jy, hy stap so eentje weg aan persoon daar waar die Hannes se bakkie staan en gaan kniel aan die sand. En hy praat met die Here. Die oom kan nie hoor wat hy praat, want hy praat in swart taal met God. En weet hy staan op daar en die oom skel hom nog omdat hy daar gaan sit, want hy is besig in die lande. Hy staan op, hy kom na die oom toe, hy sê vir die oom, die Heer het gehoor, hy hoor vir, en jy sal die antwoord kry vandag. Weet jy nie, 2 ure later, roep sy vir hom na die land uit, hy moet kom huis toe. Toe hy een check gekry, van meer as dit wat hy moet betaal. Dit maak jy sê wat jy wie en wat jy is. Weet, ons moet kinderlik wees. Dis wat God van ons wil help. Want as ons nie kinderlik is nie, dan kan God nie met ons werk. En weet jy, liewe broers, as in die tyd wat ons lewe, dat ons kinderlik sal word. Dat ons vir mekaar sal omgee met die goddelike liefde. Want hy het verander nog omstandighede.
Hij mag nog vrij. Zij bloed als we binnen en zij wonen lekker naam. Prijs die Heere daarvoor. Amen. Amen.